Welkom, dis lekker om so op 'n kostbare aand net by mekaar te wees en die Here se woord net te deursoek. En 'n mens raak later dat jy net voel weer wat elke gedeelte van die Bybel pas deel van 'n hele puzzle wat jy moet snap. En jy kan nie net partykeer hier en daar een puzzeltjie kry nie, jy moet alles kry. En dis lekker om deur die woord van die Here te gaan en letterlik elke gedeelte die openbaring daarvan te vind. Hoe kostbaar is dit? Nou, ons gaan 'n oomblik net vir die Here vra om vir ons ook hierdie gedeelte van 2 Samuel 7 en 8 ook oop te breek. Here, dankie vir die kostbare tye wat ons saam met U kan spandeer. Here, hoe wonderlik is dit om te leer uit lewensverhale. En Vader, U help vir ons dat ons nie dieselfde foute maak nie. Maar U help ons ook om dieselfde oorwinnings te kry. En my God, dankie vir sulke voorregte. Here, ons is geseën deur U om die volheid en diepte van U woord in die Nuwe Testament te kan verstaan. Here, ons sit nie net met die prentjies nie. Ons sit met die vervulling. Ons sit met die volheid van dit wat U woord vir ons oopbreek en ons sê vir U dankie vir daai voorregte. En Here, terwyl die woord sê dat in die laaste tye die kennis sal vermeerder, dat U ook vir ons dieper en groter openbarings van U self sal gee. Dankie vir so voorreg. Amen. Nou vriende, ons is by 2 Samuel 7 en 8 in jou handboek bladsy 73. En wanneer jy by hierdie hoofstukke kom van Samuel 7, 8, jy kan hoofstuk 9 en 10 bysit, dan is jy in een van 'n wonderlike gedeelte in Dawid se lewe. Dis 'n baie spesiale tyd van sy lewe. 'N tyd van oorwinnings, van seëninge. Hy is besig hier om vyande die een na die ander te verslaan en wat 'n kosbare gedeelte in die Bybel. Geniet dit, want hoofstuk 11 val hy in sonde en dinge gaan nie weer dieselfde wees in sy lewe nie. So wanneer jy by hierdie hoofstukke stil staan, al wat jy sê is, Here, dis wonderlik, help my om die hoogtes en die deurbrake te belewe wat ook Dawid in sy eie lewe gehad het. Nou vriende, hierdie gedeelte van 2 Samuel 7, kom ons gaan so vir 'n oomblik net kyk waaroor gaan dit. Dit gaan oor 'n diep begeerte wat hy het om groot dinge vir God te doen. En toe kom die Here en die Here sê, maar Dawid, ek wil eintlik groot dinge vir jou doen. Hoe klink dit? Dis baie spesiaal. En hy het toe dit aanvaar wat die Here vir hom beloof en wat die Here vir hom wil doen. En hy aanvaar ook God se plan wat die Here vir sy lewe en vir die toekoms het. Baie spesiale hoofstuk wat jy in hoofstuk 7 kry. Op hierdie stadium is Dawid in Jerusalem. Hy het alreeds vir hom 'n paleis gebou wat fantasties is, 'n koninklike huis. En ek wil net vir jou sê, hierdie plan wat Dawid gehad het met hierdie verskriklike mooi paleis, staan vandag nog. Wanneer jy in Jerusalem kom, kan jy die paleis van Dawid besoek. Baie van dit is net ruïnes. Die mure staan. En as jy in Israel is, sorg asseblief, jy gaan een aand die ligvertoning binne in die paleis van Dawid kyk. Hulle wys die hele geskiedenis van Israel met ligte binne in die paleis van Dawid. Dit is onvergeetlik as jy een keer dit gesien het. Jy vergeet dit nooit weer nie. Maar wat interessant is, weet jy dat Salomo se paleise en alles wat hy gebou het, dis weg. Salomo, al daai goed wat hy gebou het, is weg. Maar Dawid se staan. Wat vertel dit vir jou? Lewe binne die wil van die Here en die goed bly staan. Is ek reg? Maar mis die Here en doen alles in die vlees en die goed vergaan. Dis nie net geestelik nie, letterlik prakties. Hier sien jy dit. Dawid se paleis staan tot vandag toe, daar's gedeeltes daarvan en jy gaan hier binne in en die ligvertoning is natuurlik daarso binne in die paleis van Dawid.
Terwijl hij dan hier die prachtige paleis het, hij ziet hier die mooie plek waar die Heere het, misschien het hy daar op die balkon uitgestap en hij kijkt af en hij ziet dat die tent waar in die ark op die stadium gestaan het, is daar buitenkant. Dit is een tent. En dit is die vraag wat hij het, en dit is, Heere, ek bly in een paleis, maar u ark op die stadium is nog steeds een tabernakel, dit is nog steeds een tentwoning. Onthou ook alsjeblieft dat die tabernakel was nog steeds opgestaan slaan bij Gibeon. Net die ark het hulle verskuif naar Jerusalem toe. En dis die groot ding wat in sy hart opkom, hy sê, Here, u bly in een tent, ek wil baie graag vir u ook een huis bou. Nou moet u net so oomblikse achtergrond verstaan, en dit is dat, toe Israel getrek het in tente, het God saamgetrek in een tent. U snap dit. Hier trek Israel deur die woestijn, en hulle het nergens gestop nie, hulle het partij keer een kort rukkie gestaan, dan gaat hulle alweer. En die Here het ook in een tent saamgetrek. Maar nou het Israel in Kanaan gekom, hulle het huise gekry, maar God bly nog in een tent. En dis wat vir David plaaf, dit is iets wat vir hom, letterlijk het kom hierby hom op, om te sê, maar, hoekom bou ons nie ook vir God een tempel nie? Van tabernakel na tempel toe. En wat een groot wonderlijke plan het hy, en was dit deel van die Heerese plan gewees? Dit wat in sy hart opgekom het. Ja, absoluut, daar sou en daar moes dan hierdie fantastische tempel gebouw word vir die Heere. Dit was heeltemal deel van Godse plan gewees. Natuurlijk kom het in sy hart op, ons het vir jou al reeds gesê, Samuel het al reeds daarmee begin. Hier kom het in Davidse hart op die rechte tyd, en hy roep natuurlijk vir Nathan, en hy sê, Nathan, dis wat in my hart is. En toen Nathan daarna luister, sê Nathan precies dieselfde, hy sê, gaan doen wat in jou hart is. Dit is die rechte ding op die rechte tyd. Kom ons bou vir God een fantastische plek. Hier is het nie net meer een klomp tentdoeken nie. Ons bou vir God een huis om in te bly. Dit is logisch, dus hoe dit moet wees, maar daar die nacht, toe kom besoek die Heere vir Nathan, en die Heere sê vir hom, dis nie wat ek beplan nie, die gedagte is reg. Maar sê vir David, hy kan nie die tempel bou nie. Dis nie vir hom gegee om die tempel te bou nie, sy seun gaan dit doen. So dit was die boodskap wat hy dan gaan oordra na die Here. En ek wens net dat ek en jy so 'n verhouding met God kan hê. Dat selfs wanneer ons enige ding doen, en is nie precies op God se tyd en plan nie, selfs al is 'n ding binnen sy wil, maar nie op sy tyd nie, dat God met ons kan praat. Wil jy gou vir 'n oomblik luister? Baie goed in jou lewe, wat in jou hart is, kan precies in Godse wil wees, maar is nog nie in sy tyd nie. Het hier het gehoor? En vir daai ene moet ek en jy twee dinge doen, wag en glo. En is nie maklik nie. En dit wat die Heere vir hom gesê het, was regtig nie makkelijk gewees nie. Hierdie droom wat in sy hart was, en die kom Nathan na hom toe, en net wonderlik as ek en jy kan hoor, God sê vir jou, en ek wil jou vraag of die Heere dit vir jou sê. Wie hoeveel keer kom praat God met my, en hy sê vir my, jy is in my wil, en hierdie ding wat jy vra, dis wat ek jou gaan gee, maar die tyd is nog nie daar nie. Hoor jy, dis hoe God met jou wil praat. Dit was die boodskap gewees aan Nathan. En maar die boodskap is baie dieper as net, los, dis nog nie jou tyd nie. O, die oomblik toe hy die antwoord stuur, is dit letterlik asemrowend, dit het ook David se asem weggeslaan. God stuur die boodskap deur Nathan, en die Here sê vir hom, jy was net 'n dienskneg, net 'n skaapherder gewees, en ek het jou van 'n skaapherder verhoog na 'n koning toe, op die troon gesit. Dis wat ek vir jou gedoen het. Wat wil jy vir my doen? Kom ek wys jou wat ek vir jou doen. Is dit nie wat die Here ook in ons eie lewe kom doen nie? Ons sê, Here, wat kan ek vir u doen? Ons sê, Here, net voordat ons daarby kom, kom ek wys jou wat ek vir jou gedoen het. En dis wat die Here vir hom sê op hierdie stadium.
En die Heere sê vir hom, ek gaan vir Israel een klomp dinge doen, ek gaan vir jou een klomp dinge doen, en luister mooi, jy wil vir my een huis maak, maar ek gaan vir jou een huis maak. Letterlik speel die Heere met woorde. Hy sê vir hom, en ek het nog nooit gevra vir die volk van Israel om ooit in huis te bly nie, ek is okay met die tent. Die saak is reg, julle gaan vir my een baie groot tempel bou, maar ek gaan vir jou een huis maak, David. En die Heere kom met die grootste beloftes. In Engels kan ek sê, you can never outgive God. Jy kom na die Heere toe en sê, Heere, ek gee vir u, Heere, ek wil hierdie aan u toe, wy, Heere, ek wil graag vir u dit doen. Dan sê Heere vir jou, maar, oké, okay, kom ek wys jou wat ek vir jou doen. Hoor jy wat die Heere vir David sê, dis so toepaslik, vriend, ek jou sê, vat het vir jou eie lewe. En die Heere kom en sê, kom ek wys vir jou wat ek vir jou gaan doen. En jy gaan achterkom, die Heere sê vir hom, ek maak vir jou een huis. Nou, die huis was nie het paleis wat hy in geblei het nie. Daardie huis beteken iets baie groter as dit. Toe David gesê het, ek wil vir u een huis maak, het hy eindelijk een tempel bedoel, iets baie groter. Dieselfde wat die Heere vir hom sê, ek gaan vir jou een huis maak, bedoel God eindelijk. Ek gaan vir jou, jou hele nageslag, gaan ek in die toekoms een koninklike lijn maak, wat gaan loop regdeur tot by die Messias. En vir die eerste keer hoor hy, dat uit sy nageslag kom die Messias, nooit gehoor tot op hierdie oomblik nie. So hy hoor die grootste woorde, kan jy vir jouself indink, eerstens beloof God vir hom, een hele bloedlijn van konings, die Heere beloof dat sy seun na hom, gaan koning word, die Heere beloof vir hom, een bloedlijn wat gaan bly, tot in ewigheid. En dis die koningskap wat op Jesus oorgegaan het, hy is koning tot in ewigheid. Dis is so groot. Verstaan jy dat toe David hierdie woorde hoor, toe sê hy, Heere, dis ver, ver meer as wat ek ooit gedink het en ooit kan vra van u. Die Heere sê glad nie vir hom waarom hy nie die tempel mag bou nie. Die Heere sê, jou seun gaan het doen. Ons kom nou terug na die woorde, jou seun gaan het doen. Maar nooit sê die Heere vir hom, daar is bloed aan jou hande, jy het te veel oorlog gevoer, daarom gaan jou seun dit doen nie. Al wat die Heere sê is, jy doen het nie, jou seun doen het. Die verduideliking het hy nooit gehoor nie. Ons lees eers in 1 Konings 5 vers 17, dat Salomo verduidelik dit, en hy sê, you know that David, my father, because of the wars that beset him, could not build a house for the name of the Lord, his God, until the Lord should put his enemies under the soles of his feet. Die Heer het gesê, ek gaan eerst die tempel bou, wanneer al die vijande verslaan en vertrap is. Jy het dit gehoor. Eerst dan word die tempel gebou. En hy het te veel oorlog gevoer, daarom sê die Heere, dit kom nie jou toe nie. Maar hy hoor nie, hy kry nie die antwoord nie. Hy moes dit letterlik in geloof aanvaar. Doen die Heere nie selfde met ons nie? Heere, ek wil hierdie deurbraak hê, die Heere sê nee. Hoekom, Heere? Niks verder nie. Dat is nie antwoord nie. Eendag is daar een antwoord, ja, maar ons het nie gehoor nie. Die Heere gee nie dadelijk al die antwoorde vir ons nie. Dis, onthou, ons is mos daar nuuskierige wesens, nie, ons moet alles weet. En die Heere doen dit nie op die manier nie. Hy gee nie al die antwoorde vir ons in hierdie lewe, dat jy alles moet verstaan nie. Luister mooi, dit kom. Daar is een rede, verstaan jy die rede? Ja, maar ons lees het eers in Salomo, hy gee die antwoord. En jy gaan sien hoe die Heere besig is om die oorwinning vir hom te gee vir David, maar hy bou dit nie. Ook wil hy, moet dit vat in jou eie lewe, wanneer gaan tye kom, wanneer jy achterkom, maar God antwoord my nie oor die stryd, of die ding wat die Heere nie vir my wil doen nie. Hoor mooi, op die regte tyd, daar is een rede, al hoor jy dit eers eendag en hiernamaals. So David se droom, moes hy in geloof vat,
die Heere sê, nie nou nie. Nie nou nie. Hoor baie mooi wat die Heere vir hom sê. Ek sal een huis bou vir jou naam. Ek sal een huis vir jou naam bou. En jou seun gaan die bouwer wees van die tempel. En ek weet nie of jy besef hoe diep is die woorde wat God sê nie. Hier kry ons 'n tweede rede waarom Dawid nie die tempel bou nie, maar sy seun. Die seun van Dawid bou die tempel. Hoekom? Vriende, jy moet baie mooi verstaan, dis alles simboliek. Dis simboliek. God dink in simboliek reg deur die Bybel. Van Abraham af, goed wat met hom gebeur, stuur Hagar weg. Hoe moet hy sy eie vrou wegstuur en sy eie kind? God dink simboliek. Jy kom in Galasiërs en sê die Bybel, dit was twee verbonde. Dit was letterlik die slavernij en dit was die kind van die vrye. Ou Testament, Nuwe Testament, stuur die wet. Sarah staan vir die wet en gebondenheid. Stuur dit weg, hoor die woorde, stuur dit weg, kom by die ware kind uit, dit is simboliek. Dieselfde rede dat Moses nie die volk in die land Kanaan kan inlei nie, hoekom? Die wet kan vir jou nie in die land en in die volheid van die Here inlei nie, maar Joshua, dit was Joshua, later toe word het Yeshua, Jesus, eenwysing na Christus, hy lei jou in die volheid in, verstaan nie dit? God dink, simbolies, ons het een God, wat die hele Bybel geskryf het vir ons simboliek, dis hoe hy dink, verstaan dit nie, as hy hele gaping in jou, hele begrip van hoe God werk en dink, nou sê die Heere vir David, jy gaan nie die tempel bou nie, kyk hoe gaan dit vir jou sin maak, maar die seun van David gaan die tempel bou. Wow! Hoekom? God dink simbolies. Want jy sien, later kom die Messias, en wie is hy? Die seun van David. Onthou jy, ek dink is Lukas 2, waar die engel verskyn aan Maria, en sê, jy gaan 'n seun baar, en hy gaan die seun van David wees. Toe hy laaste, toe die Heere Jesus laaste keer daar deur Jericho stap, toe roep Bartimeus uit, Jesus, seun van David, wees my genadig. Wat sou die Heere Jesus kom doen? Jy sien, die Heere Jesus sou ook 'n tempel kom bou. Hy sou ook 'n tempel kom bou. Watter tempel bou Christus? Wel, 2 Petrus 2 sê vir ons. Excuse, 1 Petrus 2 sê vir ons. Hy bou 'n geestelike tempel. En ons is die stene. Ons is die geestelike stene wat hy besig is om in te bou in 'n geestelike huis. Die seun van David, hy is die een wat die tempel bou. Jesus Christus is besig om in hierdie tyd sy kerk te bou. En sy kerk is die tempel waarin hy bly. Nie net dat ek is my liggaam en jou liggaam 'n tempel van die Heilige Gees nie. Saam vorm ek en jy een massiewe groot tempel van God op aarde. Wie bou dit? Jesus self bou die tempel. Ek is 'n steen binne in die groot tempel. Maak het sin? Nou verstaan jy kom die Heere vir hom sê, Hulle verstaan dat ons baie keer in die lewe vir die Heere vraai, as die Heere nee sê, nee. Maar God het redes, nee. En as jy later sy wyse kennis begin verstaan, dan begin hierdie goed vir jou oopbreek. Vertrou God, al verstaan jy nie, al het jy nou die antwoord nie. Jesus sou kom, en hy as die seun van David, is die een wat later die geestelike tempel bou. O, vriende, wanneer hierdie goed vir jou oopbreek, en ek kan net vir jou sê, dit is so wonderlik, as het nog kom by Salomo, en dit is dan nou in die boeke van Konings en Kronieke, gaan jy achterkom dat ook selfs
die lewe van Salomo het 'n hele boodskap gehad op die koms van Jesus Christus. Die koninkryk van Christus, wat die koninkryk van vrede sou wees. Koninkryk van wysheid. Koninkryk van geweldige deurbrake. En Salomo het sy foute gehad en daai goeders wys nie op Christus nie. Maar Salomo bou die tempel soos Christus op die ou einde die tempel sou bou, die seun van Dawid. O, is dit kosbaar wanneer mense hierna kyk. Ons gaan gou kyk wat is die belofte wat die Here vir hom gee. Ons kyk na die volheid daarvan. Ek gaan vir jou groot naam gee. Ek gaan vir my kinders, vir die volk Israel, vers 10, 'n plek gee, 'n land gee waar hulle kan bly en hulle gaan rus kry. Die Here is die een wat rus gee in die lewe, né? Die Here sê, baie kinders van die Here, ons gaan deur baie stryd. Wie gee rus? God sê, ek gee rus. En hierdie eerste dinge wat die Here beloof het, sou in sy tyd 'n waarheid word. En ek wil hê jy moet vir 'n oomblik gou luister. Dawid het die Here vasgehou in sy tyd vind hierdie goed plaas. Maar daar sekere beloftes wat gegaan het in die toekoms. Ek gaan 'n hele koningshuis vir jou gee. Daar kom 'n saad en hy gaan die Messias wees, die koning van die konings en 'n hele koninkryk wat gaan bly tot in ewigheid. So, wat 'n groot belofte. Hier kom hy na die Here toe. Here, ek wil vir u 'n huis bou. Kyk wat kry hy terug. Miskien net 'n aanmoediging vir jou in jou eie lewe om te sê, Here, wat kan ek vir u doen? Dan kom jy agter wat die Here vir jou begin doen. Baie kinders van die Here kry nie die seëninge nie. Weet jy hoekom? Alles gaan oor hulle self. Hulle bly in hulle paleis. En nooit gedink om vir die Here iets te doen nie, tot jy agterkom, sê dit net vir God, Here, hier is ek, Here, wat kan ek vir u doen? En Here, hier is dit wat in my hart is, dan kom die Here na jou toe, en die Here sê vir jou, nou kyk wat wil ek vir jou doen. Baie prakties. Here sê, ek sal vir jou 'n troon gee, wat letterlik gaan staan tot in ewigheid, en is 'n heenwysing na Jesus Christus, wat eendag koning van die koning sal wees. Hoe wonderlik is dit. Toe die Here die beloftes vasmaak, sonder dat ek dink Dawid self dit mooi besef het, maak God 'n verbond met hom. Verstaan mooi dat in die Bybel is daar 7 verbonde. 7 verbonde. Verstaan daai verbonde? As jy dit nie verstaan nie, gaan jy altyd bly sukkel, want ek lewe in 'n verbondsverhouding met God. Hierdie ding breek vir my dieper en dieper en dieper oop, al meer in my lewe, soos my geestelike lewe groei na jare. Ek staan in 'n verbondsverhouding. Nie 'n verhouding nie, verbondsverhouding. Dis so intiem met God. Onverbreekbaar. En het sluit my nageslag in. Wat was die eerste verbond gewees? Adam. Wat was die volgende verbond? 1600 jaar later gee God die tweede verbond, en dis met Noag. Volgende verbond met Abraham, Genesis 15. Volgende verbond met Levi. Volgende verbond, Dawid, is die 5de verbond. So die Here kom sluit met Dawid 'n verbond, en is die koningslyn wat die Here kom vasmaak en 'n belofte gee dat hy gaan vir hom hy gaan dit wat hy beloof, gaan hy waar maak. En nou is daar iets interessant wat ek graag vir jou wil wys. Die verbond van Dawid word iets anders ook genoem, en dit is 'n soutverbond. Ken jy 'n soutverbond? Luister mooi. In 1 Kronieke 13 vers 5, "Don't you know that the Lord," weet jy nie, "don't you know that the Lord, the God of Israel, has given the kingship of Israel to David and his descendants forever by a covenant of salt." Salt. Dis 'n soutverbond wat die Here met hom sluit. Baie, baie belangrik. Ek wens ek kan met jou net praat oor al die verbonde en hoe dit werk, maar dis 'n paar ure wat ek met jou moet praat. Net hoe werk die verskillende verbonde? Verbond van seën. Verbond van sout.
Hier krijg je die soutverbond. En die Heere gee sout as 'n simbool. En het gewoonlik wanneer hulle 'n verbond sluit, die heel laaste, eet hulle brood saam, sprinkel sout op en is deel van die verbond. Hierdie verbond sê, as ons sout saam geëet het, ek sal getrou bly aan jou en nooit sal ek jou beskadig nie, ons het sout saam geëet. Het is deel daarvan. Twee ander plekke wat die Bybel praat van die soutverbond is in Levitikus 2 vers 13, daar lees jy, en ek gaan nou dit vir jou verduidelik, is baie interessant, want het bring vir ons tot in die Nuwe Testament wat soutverbond beteken. Daar sê die Here dat hy het 'n soutverbond gesluit met Israel, en wanneer hulle offerhandes bring, moet hulle altyd sout by die offer gooi. En die volgende plek is Numeri 18 vers 19, daar lees jy ook, die Here het met die priesters 'n soutverbond gesluit. Wat beteken dit? Wanneer hulle 'n offer sou bring, kom die volk van Israel en sê, Here, daar's 'n verbond tussen ons en u. Verstaan jy die offer? Ons bring nie net 'n offer nie, Here. As ons hierdie offer bring, is 'n verbond tussen my en u. 'N verbond van vergifnis en dat my lewe aan u behoort. Maar luister mooi. Ek wil jy moet gou konsentreer, anders gaan jy die betekenis vermis wat gebeur het en hoe dit werk. Die Israeliet bring die offerhande. Hy gee dit vir die priester slag dit. Hy vat dit, en hy gaan sit dit op die altaar, sekere gedeeltes, en wat hang af wat er offer hy bring. Die Israeliet sien nooit die sout wat opgegooi word nie, hy aanvaar dit in geloof, want geen offer mag op die altaar kom en daar is die sout by nie. So hy aanvaar, daar kom sout by. Hy sien dit nie. Is jy met my? Ek wil jy met gou mooi luister. Hoor wat sê die Nuwe Testament, dan breek het vir jou oop. Is weer baie detail. Jesus is die offer. Verstaan jy dit in die Nuwe Testament? Waar kom die sout in? Ons is die sout. In die Nuwe Testament is ons die sout. Jesus was die offer. Maar ons is die sout. Julle is die sout van die aarde. Matteus 5 vers 13. So op die ou einde, die offer is klaar gebring. Maar waar die sout inkom is, ek en jy. En ons word die smaak en die sout vir die wêreld. Dis waarom baie min mense verstaan die woorde toe Jesus sê, ek is die sout, of julle is die sout van die aarde. Hulle besef nie, dit kom in by die Ou Testamentiese verbond. Dit kom in by die offers. Die offer moes eers gebring word, is u met my? Die offer moes eers gebring word, dan kom die sout by. Die offer van Jesus is gebring, daarom kom ek en jy by. Maak het sin? Dit is so diep. En ek waarborg jou, baie predikante preek hierdie goed, hulle verstaan het nie. Hulle verstaan nie hoe werk het in die Ou Testament nie. En daarom praat hulle oor sout, maar hulle vergeet, hulle verstaan nie. Dit is deel van 'n soutverbond. Die offer het daar plaasgevind op Golgotha. En niemand het gesien nie, en niemand besef dit nie. Die sout het later bygekom, en is ek en jy. Dit is verskriklik diep, is al wat ek vir u sê. Toe God sê, ek het 'n soutverbond met jou, toe sê God, ek gaan jou nooit beskadig nie, ek en jy gaan saam in 'n verbond in wat gaan staan tot in ewigheid. Weet jy hoeveel keer trou ek mense? En daar's 'n paar dinge wat ons dan simbolies doen in die troue. Een van 'n paar goeders, party mense sluit die huweliksverbond en hulle doen dan, dis nie die nagmaal nie, dis 'n bietjie van 'n ander gebruik wat 'n mens dan same dit doen. En dit is wanneer 'n mens die laaste beker saam drink, is baie diep in die huweliksgebruike van die Jode, wat hulle die beker so saam gebruik. Partykeer dan doen ons dit, en partykeer in simboliek dan doen hulle dit, gooi die sout saam. Ons doen ook gewoonlik 'n twee kleure om te wys twee verskillende
werelde wat bij elkaar komen en hulle oog genigtig, die een is blauw en die is pink, ne? En dan kom hierdie twee en hulle meng met elkaar, zodat jullie nooit weer elkaar uit kan haal nie, en is twee werelde wat in elkaar insmelt en jy die rest van jou leven om het uit te werken. Reg. Maar daar komt dit, wanneer dit een totale symboliek is, baie, baie speciaal. Verstaan jullie die dieptes van al hierdie goed? Ik hoop nie, ons gee te veel inlichting in een aand weer nie. Maar ik hoop, het breek veel wonderlijke dingen op. Dis hoe die Bijbel geskryf is, dis hoe kostbaar dit is. Toe David hoor, hy kom naar die Heere en sê, ek wil vir jou huis bou, die Heere kom en sê, kyk wat wil ek vir jou doen. My genigtig, geen wonder nie, hy buig om neer voor God, en hy sê, Heere, ek is niks, en hy spreek sulke goed oor my. Heere, ek is in niemand. Ek kyk net David se hart, en dit is wat jy vir my doen, en hy eer die Heere, therefore you are great, O Lord God, for there is none like you. Here niemand is soos u nie. And there is no God besides you, according to all that you have that we have heard with our ears. Here is amper asemrowend om net te hoor dit wat u vir ons gaan doen. En hy aanbid die Here en sê, Here, u beloftes is so groot wat u aan u kind maak. En Heere, ek eer u daarvoor. En as een ding wat jy moet doen in jou leven, God gee beloftes. Hy sê, my kind, ek gaan dit vir jou doen. Hy het beloftes gegee vir die verste toekomst, as David nie meer daar is nie, hy gee beloftes vir nou. Fantasties, ek hoop jy het meer beloftes as net vir nou. Die Heere het vir my beloftes gegee oor my kinders. Ek gaan dalk nie eens daar wees, wanneer die Heere het gaan waarmaak. Hy spreek in my toekomst in. Het is fenomenaal wie God is. Die goed wat God gesê het, gaan my oë dalk nie eers sien nie. Hy spreek verder as dit. Wanneer ek en jy die beloftes van die Here kry, gaan ons sê, dis maar een spreekwoord, gaan staan op die beloftes van die Here, ne? Gaan staan daarop. Gaan glo dit, gaan vat dit vir jouself. En toe sê David hierdie woorde, Do as thou hast said. Here, doen wat u gesê het, u gaan doen. Dit is een van die grootste gebede wat jy in jou leven kan betoog. Here het my belofte gegee, doen wat u gesê het, u gaan doen. Die Here het my beloftes gegee, vanaf ek 13 jaar oud is. Weet wat bid ek vir die Here? Doen wat u gesê het, u gaan doen. Dat is seker die wonderlikste, die eenvoudigste sin wat jy kan sê en alles saamvat wat die Here gesê het. Charles Spurgeon het gesê, dis een van die grootste woorde wat een kind van die Here in sy leven kan bid, en dit is, God, do as you said. Wonderlik om net vir God te sê, u het beloof, en Here, ek gaan u vertrou. Wanneer jy nou hoofstuk 8 toe gaan, klinkt het asof jy goed niks met mekaar te doen het nie. Wat maak hoofstuk 7 en 8 by mekaar? Jy kan nog hoofstuk 6 en 7 verstaan. Hoofstuk 6 bring hy die ark binnen in Jerusalem in. In hoofstuk 7 wil hy een tempel bou vir die Here. Twee goed pas by mekaar, nee. Maar wat, waar pas hoofstuk 8 in? Want is oorloë. Het pas alles by mekaar in. Moet ek vertel jou hoe? Die Heer het so pas vir hom gesê, ek gaan vir jou rust gee. Die Heer het so pas vir hom gesê, ek gaan vir jou deurbrake gee, en Israel gaan sy land in besit neem, en jylle gaan rust. So wat het David by die Heer gehoor? Oorwinning. Ons gaan rust. En daarom is hoofstuk 8 daar, om vir jou te sê, dat toe David op Godse beloftes gaan staan, toe hoofstuk 8 maak die Heer dit waar. En die Heer maak het 'n realiteit. En die Heere sê vir hom, ek gaan vir jou een koninkryk stig, jy gaan jou vijande se plekke in besit neem. En jy lees dan in hoofstuk 8, hoe David begin het om die
tempelse bouwmateriaal bij mekaar te maken voordat ons begin met die oorwinnings wat hy kry. Jy gaan dikwijls in die hoofstuk lees hoe hy nasies oorneem en al die goud en die goed wat hy in die hande kon kry, vat hy en hy gaan nou die tempelse voorbereidings tref. Hy kan nie die tempel bou nie, jy verstaan dit. Maar hy gaan die voorbereidings van die tempel by mekaar maak. Die bouwmateriaal. Hy het meer goud en edelgesteentes en koper en silver by mekaar gemaakt. Die silver was later soos die stof van die Jerusalemse straten. So baie. Hy het soveel goed by mekaar gemaakt en ek wil net, hy moet iets besef. Dit is geweldig diep wat ons nou met die praat. Ons kom weer, wanneer ons by die bouw van die tempel kom, gaan ons weer daarby kom. Hy maak al die tempelse bouwmateriaal by mekaar, soveel dat toe Salomo uiteindelik kom, vat hy net 7 jaar om die tempel klaar te bou. Hoekom? Die materiaal was klaar daar. En Salomo kon net begin bou. Hy het goed bygesit, maar alles was daar. Selfs Samuel se goed wat hy by mekaar gemaakt het, was daar. En vriende, hierdie ding is verskriklik belangrik vir jou om te verstaan. Hoor mooi, David sê, dis in 1 Kronieke 22, David sê, "My son Solomon is still young and inexperienced, and since the temple to be built for Yahweh must be a magnificent structure, famous and glorious throughout the world, I will begin making preparations for it now." Wow, hoor jy dit? Ek gaan nou al dit by mekaar sit, want die tempel wat gebou moet word, moet magnificent wees. Dit moet een tempel wees wat die hele wereld gaan sy asems gaan na snak. En is precies wat gebeur het toe Salomo dit bou. Maar dit alles met ons nou ook te doen. Die derde tempel gaan gebouw word, reg? En weet jy dat hulle gaan nie die derde tempel kan bou in 7 jaar nie? Die volgende tempel is op die punt om gebouw te word. En precies wat David gedoen het, het Israel alreeds begin doen in ons tyd. Dis asemrowend om te besef dat wat ons in die Bybel lees daar in 1 Samuel, 2 Samuel 8 is besig om in ons tyd weer eens in vervulling te gaan en dit is dat Israel is besig om alles gereed te maak vir die bouw van die derde tempel, want raai hoeveel tyd gaan hulle om die derde tempel te bouw? 3,5 jaar. Bybel sê dit. In die helfte van die 3,5 jaar dan gaan die heilige en allerheiligste daar staan. Hulle kan nie die rest van die tempel bou nie, want die Dome of Omar gaan in die pad staan. En die Bybel sê dat die heidene gaan die voorpoorte vertrap. So net die heilige en allerheiligste gaan daar so wees, en die antichrist gaan in die helfte van die groot verdrukking binnen in die tempel instap. En hy gaan maak asof hy God is, en hy gaan 'n beeld oprig wat die Bybel die gruwel van die verwoesting noem in Matteus hoofstuk 24. So hoe lank het Israel om die derde tempel te bou? Niks minder, niks meer, is 3,5 jaar. Wat het Israel gedoen? Voorbereidings. Hulle het begin om dit te bou. Daar sien jy die tempelinstituut in Jerusalem. As jy daar instap, kom jy achter, hulle het al die implemente alreeds klaar. Alles is gereed. Die priesterse klere, hulle is selfs opgelei om dit te doen. Ons het vir julle op een stadium geleer, dat die rooi koei is klaargeteel vir een van die groot offers, so het Israel rein kan word, eenwysing na Christus, hulle verstaan dit nie. Daar sien julle hoe die tempel gebou moet word, net om vir jou te sê, dis hoe hoog groot die Dome of Omar is. Sien jy dit? Kyk hoe hoog en groot, ek wil jy moet wakker word, jy moet vir 'n oomblik dit sien. Kyk hoe groot en hoog word die heilige en allerheiligste gebou teen die Dome of Omar. Kan jy dit sien? Daarom moes hulle alreeds bouwmateriaal by mekaar begin maak. Verstaan jy dit?
is asemrowend om die goeders raak te sien. Hulle gaan net hierdie twee gedeeltes gaan bou. Want die Dome of Omar word nie afgebreek tot aan die einde van die groot verdrukking nie. Jammer vir die moslems. Daar sien jy, lyk dit binne in die tempelinstituut in Jerusalem. Daar is een van die waaientjies, van die virke, die trompette, die harpe. Daar is die cornerstone alreeds van die tempel. Klaar gereed. So is interessant as jy weet wat staan regtig in 2 Samuel hoofstuk 8 en wat sy invloed het dit in ons tyd. Dawid begin om gereed te maak vir die bou van die tempel. Nou vriende, ons kom vir 'n laaste geleentheid, kom ons dan nou te staan by die oorwinnings wat hy gekry het. En die eerste oorwinning wat die Bybel vir ons noem in 2 Samuel 8 is, dat hy die Filistyne oorwin. Kyk daar al die oorwinnings. Kyk gou hierso. Nommer 1, oorwin hy Jerusalem. Nommer 2, toe wen hy die Filistyne. En die Bybel noem vir ons 'n naam daarso, nou is moeilik om uit te spreek, Metech Amma. Nou, Metech Amma is niks anders as Gat nie. Een van die stede van die Filistyne, Gat, dit is die ander naam vir hom. Met ander woorde, hy het geweldige gebied ingeneem, jy kan dit lees in 1 Kronieke 18 vers 1, word Metech Amma, word letterlik vergelyk met Gat, wat hulle op daai stadium verower het. En nou kom jy agter is hy besig om oorwinnings te kry. Die Filistyne lê aan die weste kant, kan jy dit sien. Maar hy veg ook aan die ooste kant en die derde wat hy inneem is die Moabiete. Die Moabiete, verstaan gou mooi wie's die Moabiete? Onthou julle Rut? Die ouma van 'n ouma grootjie van Dawid was wat? 'n Moabiet. Sy kom tot bekering en dis die voorgeslag van Dawid. Maar blykbaar was die Moabiete verskriklik aggressief geweest, soveel so dat hy toe hulle dit oorgeneem het, het hy die Moabiete met 'n lyn gemeet en 2/3 van hulle doodgemaak, net 1/3 laat lewe. Hulle word toe belastingbetalers. En al die geld wat hy van die Moabiete kry, gaan tempel toe. Gaan in die skatkis sit. So hy gaan toe en wen aan die ooste kant. Hy gaan ook na die noorde kant toe, boontoe. En kyk gou daai woord Sirië. Mense, as jy op jou kaart vandag gaan kyk, gaan jy dieselfde naam kry. Sirië. Luister mooi. Is dieselfde plek. Jy kry die Siriëse ryk en bo hulle was die Arameërs gewees. So wat hy gedoen het is, hy neem en hy verslaan die Siriëse ryk. Damascus is die hoofstad. Toe hy die Siriërs verslaan en die leier of die koning daar is Hadadeser, toe gaan hy en hy vat die perde ruiters en die perde was 1700 perde ruiters en die Bybel sê vir ons en hy het al die trekperde saakskeensenings afgekap, net 100 perde laat oorbly. Nou ek wil hê moet gou vir 'n oomblik luister want dis 'n baie diep lesson. Baie van hierdie goed maak nie vir ons sin nie. As ek moet dink waarom maak hy 2/3 Moabiete dood, ek verstaan nog nie baie mooi nie. Ek verstaan ten minste toe die Bybel sê, die perde ruiters, hy verslaan hulle, al hy manskappe, en hy dood letterlik al hy perde, hy laat 100 perde oorbly. Hoekom? Weet julle hoekom? Dis wat God gesê het. Die Heer het gesê, wanneer jy koning word, moenie baie perde aanskaf vir julle nie. Hier is al die geleentheid vir hom om het te doen. Hy kon hier al die perde kry wat hy wou gehad het. Wat het Salomo gedoen? Perde aangeskaf. Wat het God gesê? Moenie. Hier is so diep les hierin. Ek gaan vir jou sê, jy mag dit nie mis nie.
Wat die Here eindelijk sê is, hierdie bronne wat jy het, wat maak dat jy so sterk en so self voldaan en so vol van jou eie moontlikhede is, moenie daar kom nie. Moenie daar kom nie. Waar wil ons gewoonlik kom? Ek wil finansieel so sterk wees, dat ek nie nog iets nodig het nie. Reg? Ja, dis die perde, excuse. Dis die perde. Ons wil op daai punt wees waar ons nie probleme het nie. Ons wil daai punt wees waar ons so is en so is. En, luister, dis die perde. God wil ons altyd afhanklik hou. Israel moes nie veg met perde nie, want hulle het God gehaat. Die oomblik wanneer jy God nie meer nodig het nie, dan jy perde nodig, en jy vertrou op dit. Hier kom die hele ding. God weet, dat wanneer ek en jy oorvloed het in sekere opsigte, gaan ons daarop begin vertrou. Reg? As jy verskriklik baie geld het, wat is die probleem? Jy gaan daarop begin vertrou en nie op die Here nie. En dis waarom die Here sê, moenie vir julle baie perde bymekaar maak nie. Sorg dat jy nie op aardse dinge vertrou nie, maar dat jou vertroue absoluut alleenlik rus in die Here. En dis wat Dawid verstaan. En dis waarom hy verder die oorwinnings gekry het, want sy vertroue het nie net daar kon sy oorwinnings opgehou het. U verstaan dit? Sy oorwinnings kon daar by Sirië gestop het. Toe verander sy vertroue in perde, maar hy sorg dit kom nie daar uit nie. Sy vertroue bly in God en sy oorwinnings gaan aan. Is hierdie boodskap diep? Dis asemrowend diep. En toe hy die Siriëse ryk aanval, toe kom die Arameërs en hulle kom toe ook in die story in. En hulle kom val, hulle kom help toe die Siriëse ryk, hulle 22.000 manskappe wat hulle toe nou in die geveg stuur, Dawid oorwin hulle ook. Hoekom? Want hy vertrou nie op mense en perde en goed nie, hy vertrou op die Here. Toe verslaan hy die Arameërs, en hy vat hulle skulde van goud. Nou, jy gaan baie mooi lees dat wat hier plaasvind is interessant. Ek dink hulle het in die tempel gesit om te wys dat die Here het die oorwinning gekry. Die Here vat altyd dit wat aan die vyand behoort en hy heilig dit vir homself en vir sy tempel. Verstaan jy dit? Ons gaan later nog van hierdie goue skulde ook lees. Ons lees dat later het Salomo 200 goue skulde gemaak, 1 Konings 14 vers 26 en 27. Nog baie detail daar oor, ek wil nie nou al die geheime verklap nie, jy gaan achterkom en hulle het alles weer verloor. Hier is twee verhale in die Bybel. Een verhaal staan in 1 Konings hoofstuk 8, toe Dawid die Here vertrou, wat gebeur, toe vat hulle die goue skulde van die vyande af. Wanneer ons by 1 Konings kom, kom ons achter dat en die Egiptenare het gekom en die goue skulde by Israel kom haal. Wie vat die goue skulde? Vertrou God en jy vat die goue skulde. Verloor jou vertroue in die Here en Salomo het perde by mekaar gemaak en sy vertroue was nou nie meer op God nie en wat het gebeur in sy seun se tydperk en hulle die goue skulde weer kom haal. Wie wen? Ek of die vyand? Het is baie diep, ons gaan nog daarby kom, ek moet nie jou kop nou daar breek nie. Die Arameërs, ek wens ek het tyd om net met jou te praat oor die Arameërs, later het die Arameërs wereldryk geword, en hulle die 10 stamme ryk ingeneem en weggevoer. Nou wen Dawid die Arameërs, verloor kontak met God, en die Arameërs wen jou. Jy sien dit. En toe bring hy die volgende, kry hy die volgende oorwinning, en dis in die suide. Daar is die seste en sevende keer, seste en sevende een, as kies hy die Ammoniete ook verslaan. Die Ammoniete is baie interessant, vriende. Die Ammoniete was letterlik die mense wat jy vandag nog kry, Ammoniete bestaan tot vandag toe.
is mense in Jordanië. Mense in Jordanië, dis die ou Ammoniete wat oorgebly het. So een van die daardie wat saam gaan Israël toe, ons gaan vir die Ammoniete kuier. So 'n bietjie deur hulle land ook toer. En op die ou einde toe wen hy ook die Edomiete. Die Edomiete het hy ondergelê, dit is die mense van Esau, die nageslag van Esau, en hy het ook hulle gewen, die nageslag van Esau. Jy lees so 'n klein gedeeltjie daarin dat toe kom Joram en hy toe kom Toi en hy stuur sy seun Joram na Dawid toe en sê ons het al die jare probleme gehad, ek dink is hier bo by die Arameërs en die Siriërs en ons het met hulle geveg en nou het jy hulle verslaan en hy stuur vir hom 'n groot hoeveelheid geskenke en goud en alles net om te sê dankie. Nou is hulle vyand uit die weg geruim. Wat doen hy met al die goud en al die goed wat hy by mekaar kry? Word gereed gemaak vir die tempel. Ons sluit af. Ek hoop dat hierdie kosbare gedeeltes in die Bybel vir jou baie oopgebreek het. Jy sien 'n man wat 'n begeerte het om vir God groot dinge te doen. Die ding draai om, die Here sê, kom ek wys jou wat ek vir jou gaan doen. Al wat ek kan doen is om dankie te sê vir God. Toe hy op God se beloftes begin staan, toe kom die oorwinnings. Ek wil hê jy moet luister. Hoofstuk 10 gaan nog verder met die nog verdere oorwinnings wat hy gekry het. Ek en jy moet baie mooi verstaan. Wanneer ek en jy die Here dien, op sy beloftes gaan staan wat hy vir jou gegee het. Baie goed is nie die goed wat ons vir hom doen nie, is die goed wat hy vir ons doen. Vandag oor en oor het ek gaan dink aan gedeeltes in die Bybel en weet jy dit vir my gevoel asof dit nie ophou nie. Nie wat ek doen vir die Here nie, maar wat hy doen vir my. Gaan kyk na die hele pad van heiligmaking, gaan lees daar in 2 Korintiërs hoofstuk 4 en 5, dan lees jy wat God doen in jou lewe. Nie wat jy doen vir hom nie. Hy heilig jou, hy maak jou gereed, hy is besig om jou toe te berei vir die ewigheid. Wie doen dit? God. Nie alles wat ek doen nie, maar alles wat hy doen in my, alles wat hy doen vir my, alles wat hy doen deur my. Jy gaan verbaas wees en net sê, Here, u beloftes, doen wat u beloof het, ek staan op u beloftes. En sien wat 'n oorwinnings en kragtige dinge die Here in jou eie lewe sal doen.